Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. Ses dae, jy lees nou uit die gedeelte uit die woord van God, wat met God sy eie vinger geskryf is. En dit is interessant, omdat het skokkend is vir u. Wanneer ek die Bijbel lees, net wat in die woord staan, die boek wat langs die bed lê, dan voel u heeltemal ongemakkelijk. Maar wie het ons, soos ons gisteraand gehoor, dronk gemaakt met dwaalleer? Ek lees net die woord van God. Kom ons lees, en ons lees die vierde gebod. Ses dagen kan jy arbeid jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Heere jou God. Wie se dag is die Sabbat? Die sewende dag? Godsin. Dan mag jy hoeveel werk doen? Wat staan, is dit een gewone geen daai, of wat vind ons op daai geen? Geen beteken niks, maar wat beteken het, as daar twee grafiste opstaan? Twee beklemtoning. Hoeveel werk mag jy op een Sabbat doen? Dan mag jy geen werk doen. Nie jou seun nie, nie jou dochter nie, jou diensmaag of jou vee of enige een. Jy is die huisheer, moet hier naartoe sien. Die oordeel van die laaste dag. Die boek Hebreërs, ons het gisteraand net enkele verse daarvan gelees. Vanaand gaan ons die oordeels vanaf Hebreërs vers 1 tot 13 vir u lees. Nou gaan ons iets van ons oordeel verstaan. Nou gaan u verstaan hoe God u hart tot in sy binneste oopmaak. Want die woord van God is lewend. Hy is kragtig. Hy is nog skerper as 'n tweesnydende swaard. Hy gaan deurdring tot die skeiding van my siel, van u gees, van u gewrigte. Die dokter gaan alles oopmaak. Die patoloog, die hemelse patoloog gaan alles bloot lê, tot daar die druppeltjie bloed wat al 3 jaar daar lê, kom hulle en ontleed hom. Tot die scheiding van jou siel, jou gees, jou gewrigte en jou murg, is 'n beoordelaar uiteindelik van die oorlegging van die gedagtes van jou hart. Wat ons nou gaan lees saam met u, gaan u help, en in die naam al, dat die ware jy blootgelê word. Ja, jou gedagtes. Ja, toe Simon met Jesus daar staan, wat vir die Jood. Onthou, die Joodse oordeel het gegaan of hulle Jesus aanneem of nie aanneem. Ons oordeel, alle Christene sê vandag hulle dien Jesus. Daar is nou 'n ander oordeelsinstrument. Kom ons lees dit nou. Nou gaan ons by die heel eerste vers begin. Ek wil nog eers vers 13 lees. Ons weet. Daar is geen skepsel onsigbaar voor hom nie, maar alles is openbloot voor die oë. God kyk tot jy. As jy lief vir jou God, is dit die woord van God, is dit vir jy die Alfa en die Omega? Is dit vir jy die volkome woord? Of haal jy hier uit wat jy van hou en jy los die ander? Markus 7 vers 7, te vergeefs, vereer jy my, die leringe te leer, wat nie hier staan nie. Vers 8, want terwyl jy die gebod van God nalaat, dit wat hy met sy, hou jy in die oorlewering van mense vas. Laat ons dan vrees dat, terwyl die belofte om sy rus in te gaan nog stand hou, dit nie miskien gaan blyk dat Loue Jordaan agter gaan bly. Dit nie miskien gaan blyk dat jy agter gaan bly. Dis die laaste ding. Dis waarom jy vanaand nie voor die TV sit nie. Dis waarom jy nie nou 'n lekker warm bad by die huis vat. Jy het moeite gedoen. Meeste van jy moet elke aand om hier te wees, baie moeite doen. Sommige van jy het vanaand nog nie eens geëet nie, jy moet so jaag om hier te wees. Hoekom is jy? Omdat jy wil verlang. Die Here wil graag hê dat jy moet verstaan. Want aan ons is die evangelie verkondig net soos aan hulle. Hierdie is 'n boodskap aan elke volktaal en naam. Daar's nie een wat nie die woord van God het nie. Aan ons is die evangelie verkondig net soos aan hulle. Maar die woord van die prediking het by sommige, by ander hulle nie gebaat nie, omdat die hoorders nie met die geloof verenig. Daar's mense wat hoor, maar nie werklik aanvaar. Die Here is heel eers aan, wanneer jy die boek Openbaring studeer, was Jesus reguit met jy, en het vir jou gesê, mense, jy gaan geseën wees, die woord is daar salig, as jy dit lees, dit hoor, maar uiteindelik bewaar. En hier waarsku die vers, daar sommige waar die prediking nie werklik in die hart plaas nie.
Hulle hoor dit, maar hulle sit dit nie in die hart nie. Vers 1 het gesê, maak seker, vers 2 het gesê, almal het die geleentheid gehad om te hoor, die engel is in die middel van die lig, ewe ver van almal. Nou kom een baie kras vers, wat ons gestrand ook vir u gelees het, maar nou gaan jy hom in sy context beter verstaan. Want ons wat gegloe het, en u is vanavond gelovig is, dis waarom u die moeite doen, want ons wat gegloe het, gaan die ris in, u wil hier namals en u gloe aan die lewe aan die kant die graf, u wil die groot ris hê. Want ons wat gegloe het, gaan die ris in soos hy God gesê het, daarom, en nou gaan het lyk of ons heiland, ons skepper sy hier meer verloor. Die Heere verloor nie sy hier meer nie, hy het een beheerste optrede oor een probleem. Maar vooral in die ou Afrikaanse vertaling klink het amper of God buiten homself, maar dat is een ernstige zaak. Daarom het ek in my toren gesweer, jy sal nie kan ingaan nie. Het is die laaste woorde wat een ek ooit sal wil hoor van die hemel. Jy kan nie ingaan nie. En ons het net toe gesien, een groot groep jode, dit was hulle oordeel, dat die licht die skepper van die hemel en aarde op hulle straten geloop het, hulle het verstaan, maar hulle duister is nie wel liever gehad as licht. Die meeste gaan die woorde hoor, jy kan nie ingaan nie. Dit wil een ek nie hoor nie. Daarom het ek in my toren gesê, jy sal my rust nie ingaan nie. Alhoewel, sy werke, van die grondlegging van die wereld af, het God een verlossingsplan gehad, soos ons in die vorige lesing gesê. Ja, die Maria Magdalena's, die sondaars, die moordenaars, vind verlossing in jy, hulle sondes kan vergewe word. Maar Here waarsku hier, hier is iets wat jou kan uithou. In my toren het ek gesweer, jy sal nie kan ingaan. Waaroor gaan dit? Waaroor gaan dit? Ek slaan vir 'n oomblik vers 4 oor. Weet jy wat sê vers 5? En nou hier weer, hulle sal my rus nie kan ingaan nie. Die Heer het in vers 1 gesê, maak seker, dat jy nie daar kan achterblij nie. Almal het die Bybel, nou sê vers 3, jy sal beslis nie kan ingaan nie, en vers 5, sê jy sal nie kan ingaan nie. Wat staan in vers 4? Vers 3 sê jy kan nie ingaan nie, vers 5 sê jy kan nie. Ek sien hoe loer jy daar in die woord, ek steek hom weg hier, maar jy het die boekie daar voor jy. Kom ons trek hom nou terug. Miskien moet ek nie die boekie vir u gee nie. Geliefdes, as ons so bietjie ontspan, kan ons dit dieper inneem. Waaroor gaan dit dat die Here sê in sy toren in vers 3, jy kan nie ingaan nie. Alhoewel God van die grondlegging af een verlossingsplan gehad het. Wat is dit wat hierdie verlossingsplan amper omseil? Hoekom omseil dit? Want daar is nie een sonde wat jy nie vergifnis voor kan kry nie. Wat is hier aan die gang? Hoekom sê vers 5, jy kan nie gaan nie? Want, hier kom die rede, want, Hy God het erns van die 7de dag so gespreek. En nou kom ons by vers 9. Vers 3 het gesê, hy het na die Sabbat verwys, nou vers 9. Daar bly dus 'n Sabbatsrus oor vir die volk van God. Vir God se kinders, wat 'n rusdag bly daar oor? Die Griekse woord wat hier gebruik word, is Sabbatismos. Die Sabbatsrus wat vir jou die ewigheid wys, wat bewys dat jou God vir jou sterk genoeg is, dat jy die sewende dag bereid is om dit op te offer vir jou. Daar bly dus 'n Sabbatsrus oor vir die volk van God. Want wie in sy rus, in God se rus ingaan, sal self rus op watter dag, soos God gerus het, reg by die skepping. Ek kan 'n stilte in die hart sien. Ek weet, dis nie maklik nie. Ek wil u weer herinner, ons lees die boek wat langs die bed lê.